Okay. Het julle hom? Ja, dan nie. Nou as jy so een kry, dan gaan jy nou altyd net vooraf en jy sê in driehoek, okay, hoek A1 plus hoek A2 is 90, nê? Nee. Gegee. Given, do you agree? Daai Ja, dan. Nou sê ons hoek B, of ek gaan hom anders omskryf, hoek A1 plus hoek B is ook 90. Want som van die hoeke van 'n driehoek. Stem julle saam? Want D is 90, dan is B en A1 ook 90. En hier kan jy nou sien, het jy A1 en A1 en jy het 90 en 90 en wat bly oor? Hoek A2 is gelyk aan B. Sien jy? So ons noem hom sommer met 'n kruisie. En B met 'n kruisie. Sien julle? Nou doen ons dieselfde en ons sê weer 'n keer, hoek A1 plus hoek A2 is 90, it is given. And then you see that angle A2 plus angle C is also 90. Because D2 is 90, so the remaining two angles are also 90. And that is sum of the angles of a triangle. So wat jy nou sien, as A2 wegval en daai wegval, dan is hoek A1 gelyk aan hoek C. Stem julle? Ja, dan nie. Nou sê hulle ons moet bewys dat, prove that, triangle ABC is similar to triangle DBA is similar to triangle DAC. Nou sien jy in ABC is AD 90 grade en dan in DBA is D die 90 grade en in hoek DAC is D ook die 90, nê? Dan sien jy in A, wat sê jy? Ek moet gou iets gaan kry vir iemand langs en ek gaan nou terug, my saam vanaf weer staan nie. Jy het die 90 grade hoeke, jy het die kruisie hoeke en jy het daai, nê? So nou sê ons in ABC is hoek BAC is gelyk aan, in B het jy, in DBA is D1 90 grade en in DAC is D2 90 grade. Dan sê jy almal, all equals 90 degrees, né? Nou gaan ons na die kruisiehoeke toe. Nou in driehoek ABC is hoek B die kruisiehoekie en in driehoek DBA is A2 die kruisiehoekie. Nee, is B, wag, ek het nou verkeerd geskryf. Is B ook die kruisiehoekie, dis 'n gemeenskaplike hoek, né? B is dan, en dan die ander kruisiehoekie is hoek A2, né? Dan sê jy gemeenskaplike hoek en bewys, né? Vooraf bewys en vooraf bewys. Jy het hom ons nou vooraf bewys. You will write common angle and proved beforehand. Het julle hom? En dan kom ons nou by die C's. A, B, C het jy hoek C en in, dis nou die kolletjie. In DBA het jy hoek A1 en in DAC het jy weer hoek C. So it is a common angle and proved above. So daarom kan ek sê dat driehoek A, B, C is kongruent aan driehoek D, B, A. Ag, is nie kongruent nie, is gelykvormig aan driehoek D, A, C. Want dit gaan oor hoek, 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 nê. Maar nou kom die reël in. Hier is nou 'n belangrike reël. A, B kwadraat, en dis wat julle nou gaan moet leer, nê? A, B kwadraat, daai een, is gelyk aan BD maal BC. So A, B kwadraat is gelyk aan BD maal BC. So die linkerkantste hoekie is sy onderste sy en dan die heel sy van die groot driehoek, né? Die volgende een wat julle moet bewys is AC kwadraat. So AC kwadraat is nou hierdie linkerkantste sy. Sien julle hom? Hierdie linkerkantste sy met die kort sytjie voor hom en dan die lang sy. So AC kwadraat is gelyk aan DC maal BC. Dit is nou 'n reël wat ons eintlik bewys het. Reg so. En dan kry jy die laaste ene, hierdie AD kwadraat. AD kwadraat is nou hierdie kort stukkie maal hierdie kort stukkie. So hy is BD maal DC. So as jy dit nou wil opsom, dan gaan dit nou so lyk. Ek gaan nou 3 opsommetjies maak. So, nou gaan jy daar so hê. Wag, nee, ek wil nou eers nog daai swart lyntjie intrek. Wat dit op neerkom nou, is dat, kom ons maak hulle in klere, want klere is interessanter. Hierdie sy hierso, kwadraat, né? Sien julle hom? Hy is die kort sytjie maal die lang sy. Verstaan julle? Die middelste sy kwadraat gaan hierdie een wees maal hierdie een. En die regterkantste sy kwadraat is hierdie sytjie maal die lang een. So hier was dit AB kwadraat het so gelyk, AC kwadraat het so gelyk en AD kwadraat het so gelyk. Verstaan julle hom? Ja, tannie. Ok, nou het hulle vir jou gesê, as BD 4 is en DC 8, hy gaan op hierdie een kom. Bereken AC. Laat ek hom nou net in 'n ander kleur doen, anders lyk dit bietjie baie de mekaar. So hierso het jy nou A, B, C en D, is dit reg? Nee, C en D is andersom. D en C. Nou sê hulle vir jou BD is 4. En DC is 8. Hoeveel is AC? Nou sien jy mos AC kwadraat gee vir jou DC maal BC. Nee? Hoeveel is DC? DC 8. 8. En BC? BC is 12. So jy het 8 maal 12 en dit is 96. En dan is AC die vierkantswortel van 96. Nee? Jy weet nou nie? AC is dan die vierkantswortel van 96. En hoeveel is dit? 9,8. Hoeveel? 9,8. 9,8 wat? Jy moet altyd 2 desimale. O, wag, dit is dan 9, dan is 9,80. 80, okay.